Die evangelie van Jesus Christus is nie die boodskap van aanklag, skuldgevoel en veroordeling wat jou leven verwoes nie. Die evangelie van Jesus Christus is ook nie die boodskap wat handel rondom hoe hard jy vir God moet werken wat jy alweer vir hom moet doen nie. Die evangelie van Jesus Christus is die wonderlike boodskap van God se ewige omhels van die mensdom, waarin jy in vryheid kan wandel en ook in vryheid kan leef. Die evangelie van Jesus Christus is die boodskap van God se aanvaarding van die mensdom, waarin die natuur wag met reikhalsende verlange vir mense om te sien, hulle is nie niks nie, maar liefgehê en gekoester deur die Here. Die evangelie is die boodskap van God se genade. En dit is waarom ons deur die genade leef. Goed, vandag gaan ons praat oor bekering en ek het regtig 'n passie dat ons gemeente Pro Gratia moet uitstaan in die verstaan van die evangelie. Misschien is ons nie die grootste gemeente nie, ek glo ons gemeente sal nog groei of wat die van goed, maar dit is nie vir my eerste prioriteit nie. Die eerste prioriteit vir my hier is, dat die mense wat hier so is, die liefde van God ervaar, en die evangelie kan verstaan, op so'n manier dat jy hom kan weergee. Dit is vir my bitter belangrik. Ek voel dit is wat die Here wil hê vir elkeen van ons. Elkeen van ons verstaan die politiek in die land. Jean is 'n bouwer, hy verstaan bouwerk. Elkeen van ons verstaan die gebied waarin ons is. Daarom glo ek, en jy, elkeen van ons weet, as jy nie jou gebied verstaan nie, dan kan jy nie goed wees in daai ding. En net so is dit met die evangelie. Ons moet ons gebied, die belangrikste ding van die lewe, verstaan. En dit is die passie wat ek het in hierdie gemeente. Om jou toe te rus, dat jy die evangelie kan verstaan. En hoe meer jy hom kan verstaan, en hoe dieper jy hom kan verstaan, hoe meer sal jy die krag van God ervaar. Ons het in die ou, ek wil amper sê, baie van ons kom nie uit die charismatiese beweging nie, maar in die charismatiese beweging het ons 'n ding gehad, alles het gegaan oor die gees. Wonderwerke, spreek in tale, uitstorting van die Heilige Gees en al dat van goed, en verstaan is nie so belangrik nie. Maar weet jy wat gebeur? Jy sien 'n wonderwerk, maar jy verstaan nie waarmee jy besig is nie, jy weet nie eens wat dit beteken nie. En dit kan jou lewe verander nie. Op die ouend van die dag sê Paulus, ek bid dat julle kan verstaan hoe hoog, hoe wyd, hoe diep en hoe lank die liefde van God is. En as het kom by bekering, byvoorbeeld die tema wat ons vandag het, wil ek hê dat ons moet kan verstaan. Wat is bekering? Wat was die eerste kerkse konsep van bekering? Wie ons traditioneel is die bekering, en so met ou Johan voor die tyd gepraat, en so snaaks, hy sê, wie bekering het so gewerk? Jy moet net seker maak, dat voor jy doodgaan, as jy nou in 'n ongeluk is, in die rolliekar, moet jy hom so rol, dat jy dan net kan sê, jammer. Dan weet jy. Alles is reg. Hy sê, want as 'n man na boom moet, hy maak 'n lysie. 'n lang lysie. Hier by bladsy 5, ons het net twee sulke kolletjies wat sê, dito. Hy het maar weer dieselfde ding weer gedoen. En dan moet jy onder, moet daar net staan, hy het gesê, jammer. Dan weet jy, alles is reg. En dis half die idee, weet gister, ek was vrydag hier by soos skaapveiling gradering ding gewees. En ek het daar gepraat, en ek praat daar met ou oomie. En ons gesels, man gesels lekker. En die oom praat, jong, en ons praat oor die dorp, en ons praat oor die plase, en ons praat oor alles. En hy sê vir my, en nou jong man, nou wat doen jy nou vir 'n lewe? Ek sê, nee, ek is 'n predikant. Hy sê, ek is jammer. Nou weet ek jy of hy jammer is dat ek 'n predikant is, dat hy neerkyk op dit nie, en of hy, maar na hy gesê het jammer, dit was die 20 sekondes toe begin hy kyk, waar is die deur? Nou soek hy die deur van die gebou. Nou kan ek vir myself indink, die oom was, ek kyk nie neer op hom nie, maar ek wil die beginsel by jou bybring. Kyk toe, ek moest nou sê, ek is die predikant, toe sê onmiddellik in wat 'n kerkie is, nou getrooi kerk toe gaan en probeer een skrif kwoteer. Maar
dit, doch ek moet los eerder dit, verstaan. Maar die beginsel is, die man is in die 80, hy sit in die kerk elke zondag, en als hij nie eens met God nie, net met die predikant iets te doen het, dan voel hij skuldig en soek die deur. Nou ek wil vir jou sê, as een van julle ooit so voel, moet my nie sê nie, as ek vir 20 jaar vir jou gepreek het nie, want dan sal ek, voel ek om my polse gaan afkou. Want dan het ek nie bereik, en in jou is nie bereik wat Godse plan met jou is nie. Godse plan is nie dat jy, as jy dink aan God, die eerste ding wat jy sê is jammer nie. Want die hele bekering boodskap gaan nie oor hoe jammer jy is nie. Ons gedink bekering het te doen met, ek bekeer my van my sonde. Met ander woorde, ek het sondes, en ek moet my bekeer van hierdie sonde, sodat God my 'n plekkie in die hemel gaan gee. Sê ek nog gepraat het voor die tyd van die tannie wat sê, sy wil doodgaan, want sy wil die lewe gaan sien. Dit is ook 'n totale verkeerde konsep in die kerk. Jy gaan nie dood om die lewe te sien nie. Jy word opgewek uit die dode, deur die opstanding van Jesus Christus, om die lewe te sien. Die lewe is in 'n verheerlikte liggaam. Ons het daai hele konsep van, ons gaan maar dood om die lewe te kan sien. Nee, die hemel is 'n halfway house. Dit is nie die eindbestemming nie. Die eindbestemming is 'n verheerlikte liggaam. 'N liggaam wat opgestaan het uit die dode, vry van sonde, vry van dood. Want dit is wat God vir ons kom sê het, van die begin af in Jesus Christus. Godse plan met die mens van die begin, van die heel begin af, was 'n mens wat skyn soos die son in 'n verheerlikte liggaam wat nie kan sondig nie en nie kan sterf nie, waarin hy die bron is van daardie heilige lewe. Dit was sy plan van die begin af. En wanneer ons hierdie, wanneer ons kan bekeer, en ons gaan nou na die verskillende stappe kyk van bekering, maar wanneer ons kan bekeer tot Godse woord, tot die boodskap wat hy vir die mens gehad het van die begin af, dan sal ons sien dat die Heilige Gees binnen in ons 'n krag begin werk, wat groter is as wat ons ooit in ons eie wilskrag kan bereik. Traditioneel het ons gesê, en ek skryf daar in die notas, die van julle wat sien nie notas gekry het nie, jy kan, ek sal vir jou op die WhatsApp, sal ek op die WhatsApp groep sal ek het laai. Op die traditionele manier was ons reg ten opsigte van wending tot God om jou te red, maar verkeerd as jy gedink het dat jy die een is wat jou sonde gelos het. Baie van ons het tot bekering gekom sonder 'n diepe verstaan van die evangelie. Hoe jy tot bekering gekom het, is jy het net gesê, Here, ek glo nie. Jy het gehoor die Here kan jou red by 'n Angus Bagging kamp, of jy het by 'n mannekamp, of ergens die gehoor die Here kan jou red. En het gesê, ag Here, red my. Toe red die Here jou. En na dit, toe sien jy, maar jy is nou vry van jou drankprobleem, en jy is nou vry van jou pornografie, en jy is nou vry van dit, en jy is nou vry van dat. Nou is jy so dankbaar, nou dink jy, jy het jou sonde gelos en die Here begin dien. Nee, jy het nie jou sonde gelos en die Here begin dien nie. Jy het in die Here geglo, toe red die Here jou van jou sonde. Jy kan nie jou sonde los om gered te word nie. Ons los nie ons sonde om gered te word van die hel nie. Ons los ons manier van glo en glo in 'n nuwe manier sodat God ons kan red van ons sonde en van die dood, sodat ons 'n verheerlikte liggaam kan hê wat kan lyk soos die liggaam van Christus, waarin ons saam met hom op hierdie aarde sal wandel wanneer hy terugkom. Dit is die Bybel, dit is die Bybelse boodskap. Ek kom uit die NG Kerk uit, en in die NG Kerk het ons altyd die geloofsbelydenis opgesê. En dit was vir my so belangrik daai ding. Dit is vir my lekker om die geloofsbelydenis op te sê, want in die geloofsbelydenis is een van die goed wat vir my uitstaan. Ons gesê, ons glo in die opstanding uit die dode. En in ons gedagte was dit gewees, ja, daar is iets soos 'n opstanding uit die dode en 'n verheerlikte liggaam, 'n fisiese verheerlikte liggaam, waarin ons gedagte gedink het, die grafte sal oopgaan, en daar sal 'n verheerlikte mens op die aarde staan, en daai sal ek wees, saam met Jesus, wanneer hy terugkom aarde toe. En ek vind in Amerika, en ek vind ook in baie van ons charismatiese Pinksterkerke, is dit nie 'n konsep nie.
Die concept van die opstanding is, wanneer jy gesterwe, dan staan jy op, in elk geval, want jy gaan nou hemel toe. Dit is niet die Bijbelse concept van opstanding. Nou, kan jy sê, Bertie, hoekom praat jy oor hierdie goed? Dit is grondslag goed wat ons moet verstaan rondom bekering. Want als ons denkt bekering, zoals ik hier zo so sê in die eerste punt daar, so, is ik wend mij tot God, dis reg. Maar als je denkt, ik wend mij tot God, en dan denk je, ik heb mijn zonde gelos en mij gewend tot God, dan heb je fout gemaakt. Dit is niet hoe dat werkt niet. Je wordt gered van zonde. Ons gedenkt dat bekering is maar bekering van je verkeerde daden, en dan gloei je in die Here en dan zal je gered worden van die hel. Dit is een plek waar je ware berouw moet doen. Als er tranen bij is, kan het ook helpen. Het is een plek waar je je zonde moet los. Je los je rook, je drink en je seksuele zondes. En dan begin je om die Here te dien. Je leest die Bijbel, je bid, je gaat kerk toe, je wees betrokken en je wen siele. Dit is hoe ons bekering gezien het. Bekering is, ik los al hierdie goed. Dan laat doop ik mij. Ik los hierdie goed. Ik besluit, ik maak klaar met die oude leven. Ik begin in die Here glo. Ik roep om aan dat hij mij kan red van die hel. Dan laat doop ik mij in water, in die Pinksterkringe, en dan begin ik die Here dien, en als ik gelukkig is, zal ik nog talen krijgen om een taal ook te praten. Dat is mijn halve concept. Maar ik wil vir jou sê, bekering is iets heeltemal anders. Onthoud die proces wat ik zeg bij die traditionele manier. De traditionele manier is, ik los mijn zonde, ik besluit, ik het nou klaar gesuip. Nou gaan ik die Here dien. Nou roep ik die Here aan. Nou sê ik, want nou denk ik, als ik drink en zonde het, dan ga ik hel toe. So ik wil niet hel toe gaan nie. Nou sê ik, Here, red mij van die hel. Ik zal mijn zonde los, red mij van die hel. Nou kom God, nou red hy jou. Nou is je niet meer op pad hel toe nie, jy is nou op pad hemel toe. En om zeker te maken dat hy die hemel gaan maken, blij jij nou die Here dien. Dier goed te doen, soos, Bijbel lees, bid, gaan kerk toe, wees betrokken, wens siele, probeer een eerbare mens wees, jy weet, probeer een skrif onthou, wat ook al je denkt je moet doen. Die woordkie bekeer, een nieuwe testamentiese concept, is die woordkie metanoia, en jylle kan die betekenis sien daar bij punt 1. Dit beteken, it is a change of mind as it appears to one who repents of a purpose he has formed or something he has done. So in andere woorden, dit is een verandering van gedachte rondom een doel, een sekere doel wat je hebt of iets wat jij gedoen hebt. Goed, nou kan je sê, Bertie, maar kijk nou, daar praat hy nou van, jy moet bekeer van iets wat jy gedoen het. Wanneer die woord bekeer gebruikt wordt in die Bijbel, wordt het gebruikt teenoor mensen wat gedink het, hulle kan deur hulle werke gered word. Met andere woorden, hulle moes hulle bekeer van wat hulle doen. Wat het hulle gedoen? Hulle die wet probeer doen om gered te worden. Hulle moes hulle bekeer van dit. Ons sal nou in diepte daarna kyk. Die punt wat ik wil uitbring hier, so, it's a change of mind. Die woord wordt samengesteld uit twee woorden. Meta, wat betekent waar ons die woord met vanaf krijg. Saam met. Meta, saam met, om deel te hee, met of eenwording, en dan noia of noes, wat betekent gedachte, om te dink, om te verstaan, om te oordink, of om het doel te hee. So die woord bekeer betekent om saam met God te dink. Om een andere manier van dink te hee. Dis die woord bekeer. Bekeer het niks te doen met jy wat jou sonde los nie. Bekeer het alles te doen met jy wat anders dink oor goed. Want die oomblik as jy anders dink, vanuit dit wat jy dink, word een nieuwe lewe gebore. Jy kan maar kyk, as een ou dink, een sekere kar is een goeie kar. Hy kan gaan en hy kan karre kyk, daar op
op Gumtree. Maar die dag wanneer hij oortuig is, wanneer hij denkt, wanneer hij een ander denkswijze gekry het, dan gaan hij een kar koop. Dis nou maar net hoe dit is. In die huwelik werk het so. Jij kan wonder of jou vrou vir jou goed is. Maar die dag als jij denkt, sy is net sleg, daai dag gaan jy die kracht kry om haar te skei. Want jy het jou bekeer van wat jy gedink het, die dag toe jy al getrou het. Dis hoe bekering werk. Bekering is een verandering van denken, een ander manier van dink. Nou, Jezus het gekomen en hy het bekering gepreek. Hy het gesê, bekeer julle, want die koninkryk van God het nou nabij gekomen. Met ander woorde, hy het gesê, julle moet nou helemaal anders begin dink oor God. Want dit is nie een koninkryk wat ver is, nie, is een koninkryk wat nou nabij is. Ok, jylle moet anders begin dink. So, baie belangrijk wat ek wil hê, jy moet besef wat bekering beteken. As jy tot bekering gekom het, dan het jy anders begin dink oor God. Jy het anders begin dink oor jouself. Jy het begin sien wat God se doel is met die mens in hierdie wêreld. Nou, ek wil vir jou sê, en ek het al baie keer hier gepreek, Godse doel met jou is nie om te kyk hoe hy iemand kan kry om hom te dien nie, is ook nie om te kyk hoe hy iemand kan kry om hom te aanbid nie. Die rede hoekom God jou het, is sodat hy iemand kon maak wat dit kon reg kry om God te vind. Wat dit beteken is, dit beteken God het iemand gemaak, hy het een mens gemaak, want hy wou gehad het, iemand moet weet wat het is om te voel soos wat hy voel en te wees soos wat hy is en daarom het hy jou gemaak. Hy wou sy leven met jou deel. Dit is die rede hoekom jy hier is. So wanneer jy saam met God begin dink, met ander woorde, as jy sê, ek is nie net hier om die Here te dien nie, ek is eindelijk hier, God het my gemaakt, sodat hy sy leven in my kan sit, sodat ek kan voel wat het is om ewige leven te hê in een fysische lichaam, al sou ek sterwe, sal hy my ook opwek, dis sy plan, om soos Jesus aan die rechterhand van die Vader is, in een menselijke lichaam, in gelijkheid aan God, deel in Godse leven, so dit is sy doel met my. Amen. Nou, as jy die verandering van doel in jou kop gekry het, het jy bekeer. Dit is wat die Griekse woord bekeer beteken. Ons het bekering so gesien, jy is een sondaar, ok, nou bekeer jy jou van jou sonde, en jy bekeer jou van jou verkeerde dade, jy bekeer jou tot die Here, hier in die middel ergens red hy jou, daar is iets wat bonatuurlik met jou gebeur, wat met my gebeur het, dan doop ek my in water en dan bly ek die Here dien tot hy kom, want ek is bang as ek iets verkeerd doen in hierdie pad, raak ek dalk afvallig en ek is weer verlore. Daar die manier van bekeer, ek wil vir jou sê, ek het so by God uitgekom. So ek sê nie, daar is niks in dit nie. Ek sê nie, jy moet alles akkuraat doen nie, maar wat ek vir jou sê is, daar is 'n beter verstaan. En in die beter verstaan is daar baie meer kracht. So die Griekse concept is om saam met God te dink, om goed te verstaan soos God dit verstaan. Dan bekering as 'n oud-testamentiese concept, wil ek vir jou lees daar, Exodus, ek gaan die Engels lees, Exodus 13 vers 17, hy sê, and it came to pass when Pharaoh had let the people go, that God let them not through the way of the land of the Philistines, although it was near. For God said, lest peradventure the people repent when they see war, and they return to Egypt. Ok, so wat gebeur hier so? God lei die volk uit Egypte land uit, toe sê hy, ek wil nie by die Filistyne laat verby gaan nie, want hulle het nie eens wapens nie, hulle het niks nie, en net nou is hulle te bang, en hulle wil hulle bekeer, en teruggaan Egypte toe. Daai bekeer daar so, die woordkie bekeer daar, het ek in die Hebreeus, kom ek lees om vir jou daar so, hy sê, properly to sigh, met ander woorde om te sug, that is to breathe strongly, to have pity, to console, or to avenge, nou ek hou van die gedeelte aan die einde wat ek in die bult vir julle gesit het, to comfort oneself, to ease oneself, or to repent. Dan kan julle sien, die woordkie
Repent in die Oude Testament is 34 keer vertaal en die skrifte is daar op julle notas waar dit so voorkom as die woordjie comfort. Comfort. 34 keer as comfort vertaal, 20 keer as comforted. Vertroosting. So in die Oude Testament sê hy eindelijk, ek wil nie die mense by die Filistyne laat voorbij gaan nie, want net nou wil hulle weer vertroosting vind om terug te gaan Egypte toe. En die woord bekering word gesien as vertroosting. Jesaja 40 sê dit baie mooi, hy sê in die Engels, comfort my people. Speak comfortably to Jerusalem and tell her her war is over. Jy kan hom so lees, bekeer my mense, spreek bekering tot my mense, laat hulle, en laat hulle gedagtes begin besef, hulle oorlog is voorbij. Dis bekering. Want die oomblik, as jy nog dink, jy is in 'n oorlog, is soos in Amerika was het so gewees, ek seker in Suid-Afrika was het ook so, daar was slavernij gewees vir jare en jare en jare, en toe kom daar vryheid van slavernij, maar daar was nie WhatsApp nie, toe is die slawe lang al vry, maar die boer sê nie vir die slaaf dit nie. Nou werk die slaaf. Nou die context of die concept van bekering sou wees, om vir hierdie slaaf te sê, hy is vry. En bekering sou nie wees om nou nie meer lei weg te steek nie. Bekering sou wees om te glo, ek is vry. Om te dink saam met die waarheid. Want as die waarheid waar is, en jy dink saam met die waarheid, sal die waarheid krag dra in jou leven, en die boer wat jou geslaan het met die sweep, sal jy vir hom kan sê, ek is nou klaar met jou, en jou hele familie, hy sal hom een paar vloekwoorde gee, en hy sal van sy plaas wegloop, en hy sal niks aan jou kan doen. Want hy sal een krag hê, wat gebore is, uit een waarheid, wat groter is as die krag wat hy gehad het, voor hy jou bekeer het. Ok, so bekering het niks te doen met jammer nie. Ek is jammer. So op die vliegtuig een keer wat langs my sit, aardappelboer uit die sandveld. Nou, wie hy, ons vlieg hier op, hy sê vir my, ons praat so. Maar my man praat lekker. Ek ben op die oggend vlug het al die whisky bestel. My man, terwyl ons so praat, sê na so uur, dan weet ek, die man gaan vir my vraag, wat doen ek vir een lewe? As daar een oom ons vir my sê, toe hy vir my vraag, wat doen ek vir een lewe, as ek is een predikant, toe sê hy vir my, hoekom het jy my nie gewaarskie nie? En dan kan hy sien hoe hy moet morse kode die whisky probeer terugstuur, wat hy bestel het, op die oggendvlug. Bekering het niks met dit te doen nie, bekering het te doen met, wie wat, God, die levende God, het een mens geword. En hy het in my swakheid kom bly. Toe gaan hy dood aan een kruis. Mors dood. En hy oorwin die dood en die sonde. En een fysische opgestane mens, wat hy geword het, voordat hy gesterf het, daai mens was ek. En nou, dat hy opgestaan het, is die waarheid oor daai mens, die waarheid oor my. Amen. En wanneer jy jou bekeer, om te probeer heilig wees, en die heiligheid wat God kon bring het in die opstanding kan glo, daai dag sal daai waarheid maak, dat jy van die goed wat jou bind kan wegstap, soos een slaaf wegstap van een Amerikaanse boer af. En hy ding sal niks in hom kan doen nie, want jy het jou bekeer. Jy het iets anders geglo. So bekering is vir my, as ek die Nuwe Testament en die Oude Testament moet saamvat, 'n verandering van gedagte, waarin jy vertroosting vind by God. Dit is bekering.